'n geheime gas gaan die koffiewinkel besoek om 'n resensie te skryf. Maar hoe gaan ons meer kliënte lok? Deur hierdie resensie, Gerard. Crazy Bee beteken regtig alles vir my. En ons geheime gas is niemand anders as die koffietenser nie. Wat presies is 'n allergies? En julle koop opsies. Ek is geweldig allergies vir eie. Sal alles so vlot verloop soos wat die personeel hoop? Speeltoneel elke Saterdag 9:00 op Via.